ons het 'n landboubedryf met 'n besproeiingsskema wat ons ontwikkel het met intensiewe landbou eenhede met lucerne, pekaneete en ander landbouprodukte wat in produksie kom en wat ons elders verkoop. Ons toerismebedryf is 'n groeiende bedryf met gastehuise, met 'n pragtige oeverpark, met baie besoekers wat ons ontvang. Op die kleinhandelsektor het ons word ons 'n streeksentrum met mense uit die omgewing wat Oranje ondersteun plaaslik produkte kom koop. Ons lewer in ons nywerheidsgebied lewer ons dienste aan ons plaaslike boerderygemeenskappe, geneerswerke en al sulke tipe goed. So ons het 'n groeiende ekonomie wat ons in staat stel om volhoubaar voor te bestaan. Weet jy, Freek, is eintlik interessant uit wat Frans nou sê, kan 'n mens terugkom op die vraag wat is nuut? Wat nuut is op hierdie stadium in terme van wat Oranje kan aanbied of wat ons vir die wêreld te sê het, is dat dit nie meer 'n blote gedagte is wat soos in die eerste jare gepromoveer word nie. Dis 'n staande werkende werklikheid. En ons werk vanuit daardie werklikheid. Ons het die kritieke oorgang van 'n idee na werklikheid gemaak. En nou is dit vanuit daardie werkende werklikheid dat ons verder kan praat. Jy het so rukkie van tevore gepraat oor alliansies. Alliansies, wat se alliansies met wie? Ons basiese uitgangspunt is dat mense nie vryswevende individue is nie, maar tot gemeenskappe behoort. En ons sluit aan op 'n basis van wedersydse erkenning met ander gemeenskappe en mense wat hierdie selfde uitgangspunt deel. Dit beteken onder andere dat ons op 'n positiewe voet staan met ander gemeenskappe wat die afgelope tyd aan die artikel 185 kommissie se raadplegende forum deelgeneem het. Dat ons, ons het al voorheen hier daaroor gesels, met gemeenskap soos Eersterus alliansie aangeknoop het. Ons het onlangs rondom die hele vraagstuk van voedselsekuriteit met die Universiteit van Fort Heer skakeling gehad, hulle rektor en landbou departement ontvang. Daar is in die komende week 'n afvaardiging van 5 vroue van Oranje op pad na toerismeberaad wat in Limpopo aangebied word. Ons is voortdurend besig om sy dit van die Khoisan gemeenskappe, sy dit van die ander Suid-Afrikaanse gemeenskappe om onsself aan te bied as medewerkers, gegeewe die feit dat as mens weet wie jy self is, jy baie maklik dit baie maklik vind om met ander om te gaan. En wat van die Brein Initiatief het julle skakel met hulle Dr. Danny Titus en so aan? Ja, nee, ons gaan verseker afspraak maak met Dr. Danny Titus. Ons het reeds met hom in verbinding getree en ons sal graag met hulle ook 'n gesprek wil voer, want dit is 'n belangrike initiatief daai wat ons ook ondersteun. Onlangs het ons gehoor van die Vryheidsfront Plus wat by die VN gaan erkenning kry het as 'n inheemse volk vir die Afrikaner en ek het toe nogals gewonder, maar waar is ons die Oraniërs? Ja, nee, ons beskou onsself dan nie apart van die Afrikaners nie. Nee, dis nogal belangrik, ons beplan inteendeel rondom Erfenisdag op die 24ste September op Oranje, 'n konferensie wat presies handel oor hierdie lidmaatskap van die Unrepresented Nations and Peoples Organization. Mense soos professor Dion Geldenhuys, Dani Goosen gaan daar optree en wie ons nog daarby kan betrek. Ons beskou dit as 'n deurslaggewende vorm van internationalisering. Die vraag van inheemse bevolkingswentel op die oomblik binne die verband spesifiek van die Verenigde Nasies rondom die vraag van ongemoderniseerde bevolkings. En ons sê dis 'n fout. Mens is nie net inheems as jy ongemoderniseerd of premodern is nie. Daar is ook iets soos moderne inheemse bevolkings en Afrikaners is so 'n soort bevolking. Dis 'n gesprek wat nog verbreed moet word en wat interessant genoeg in die akademiese wêreld tans verbreed word, deurdat daar meer as een artikel in antropologie tydskrifte verskyn, wat by Oranje aanknoop en dan die vraag van inheemsheid stel. Goed, ek dink ons moet nou die geleentheid gee vir ons luisteraars om deel te neem aan die gesprek. Dit was nou net die inleiding gewees hierdie, onthou die nommer om te bel is 089-1104-553. Kom ons gee dit weer, 089-1104-553, of skryf vir ons 'n kort e-pos boodskap deur die webblad van RSG by www.rsg.co.za. Ons gaste vanoggend is die uitvoerende hoof van die Oranje Beweging, Frans de Klerk en Karel Boshoff IV. So net na hierdie handelsbreek of na die handelsflitse is ons terug, hierso by Praat Saam, bly ingeskakel.
Welkom terug by Praat Saam, ek is Freek Robinson, ons gesels vanoggend oor Urania, wat pas die Urania beweging, sy 20ste bestaansjaar gevier het. Ons gaste is die hoofuitvoerende beampte van die beweging, Frans de Klerk en Karel Bosofie. Kom ons hoor wat sê ons luisteraars, ons begin eerstens by Christine van Mpumalanga. Christine, praat met ons gerus. Moere Freek en jou gaste, yes, ek is so blij om vanmorgen met julle te kon deurkom. Weet jy, ek wil vinnig praat, ek wil graag weet, waar is Urania? Dan wil ek graag weet, poste, hulle het gesê, hulle het poste in Goedendal vir mense, ek wil weet of hulle staatsposte het, en of een mens kan aansoek doen vir een oorplaasing soen toe, en dan wil ek een telefoonnummer hee, as dit moontlik is. Dankie, hoor. Goed, baie dankie. Ek luister op die radio, hoor. Goed, baie dankie, Christine. Misschien moet ons daar net hou vir, ons gaan dit een of ander tyd wel gee. André Visagie van Kimberley is die volgende. André? Goeiemorgen. O, excuse, ek het die verkeerde knop gedruk, maar gaan gerust voort. Excuse toch, maar ek het nog so baie van Urania gehoor. Ek wil vreselijk graag weet, verskoon die onkunde, maar precies waar is dit geleë? Maar die vraag het ons al gehad, dus in die Noordkaap, dus niet te ver van Kimberley af nie, maar in elk geval, ons kan nie precies een plek kry. Wat nog? Dan is daar kerke, hospitale, dokters, wat bied julle aan? Goed, ek denk dit is deel van die vraag wat ek hier op een net ook, op e-post ook gekry het. Wat van persone bijvoorbeeld, sê Niels van Hartbeesfontein, wat van persone wat nie ekonomies actief is nie, soos pensioentrekkers of gestremdes, wat doen julle met hulle? Dan André Visagie van Kimberley, ek is jammer, ek is nou nie by jou gewees nie, maar nou hoop ek, is jy daar. André? Morgen Freek. Ja. Ach, ek het twee vrae om te vra, die een is aan jouself en die ander aan die twee gaste. Die vraag wat ek aan jou wil vra is, na aanleiding van gisteraandse fokus, van waar kom die verskriklike, ongelooflike agressie en antagonisme vandaan, wat gelei tot gisteraandse interrogasie van meneer de Klerk. Wel, hierso sit meneer de Klerk self hierso, en hy het van my na die tyd gesê, hy dink het eindelijk heel skaflik gegaan. Hoe dink jy? Dit was vir ons nogal verskriklik ontstellend om te sien dat die arme man skaars woord kan sê geword in die rede geval, en toe wonder ons of daar onder ons het tussen julle was voor die onderhoud. Ja, maar laat Frans maar sommer self praat. Nee, Freek, goeiemorgen meneer Visagie, ek kan hom sê, ek het dit oorleef, en ek en Freek is goeie vriende uit mekaar na die gesprek. dit is baie verblydend. Die tweede vraag wat ek wil vra is, jy is aan die twee gaste, en dit is, soos wat ek verstaan, word dienste soos maatskaplike dienste, word die skole, die hele infrastruktuur op Urania bedryf, vanuit privaatfondse, terwyl dit in ander dorpe in Suid-Afrika befonds word deur die staat. Nou wil ek net graag weet, dit klink vir my asof die befondsing uit privaatfondse in Urania plaasvind, maar dat hulle dieselfde belasting betaal as byvoorbeeld alle ander mense in Suid-Afrika. Wat gaan gedoen word om hierdie inkonsekwentheid aan te spreek? Goed, ek denk julle kan maar begin antwoord een of ander tyd as julle wil, ons wil nou nie te veel seker, kom ons wil vat nog so net so een anoniem, praat met ons, anoniem van Johannesburg. Goeiemorgen Freek, ja. Ek gaan tydelik uiteraard uitwees met my lewe, ek moet ander plek kry, want ek my sister bly saam in ons, dit gaan glad nie goed tussen ons nie, ek gebruik nie drank en so aan nie. Nou ek is een pensionaris, maar ek is nie een staatspensionaris nie, maar ook nie een baie ryk pensionaris nie. So tydelik wil ek net gehelp word, bijvoorbeeld in een gasthuis waar dit nie vir my te deel is nie, toe ek net kan kyk waar kan ek weer my voete vind. Is hulle daar vir my vir so iets ook? Goed, ek dink die vraag is ook al gevra ook oor e-pos, en miskien moet ons nou begin antwoord, met dan oor die baie praktiese, logistiese soort van goeders.